Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n week waarin ons boot te bevaar het. Vir u beskerming, u seëninge, Here, wat u so moeilik op ons uitgestort het. En Here, veral baie dankie vir die Sabbat wat nou besig is om aan te breek. Dankie Hemelse Vader dat ons u voorreg het om in die rus te mag ingaan. Here, nie deur ons doen of late nie, maar deur u genade. Dankie Hemelse Vader en help dat ons asseblief 'n seën sal ontvang en ook 'n seën sal wees op hierdie heilige dag. Vader, ons bid asseblief ons nou hierdie lesie gaan bespreek wat ons hierdie week na gekyk het, dat u ons sal help om te verstaan wat u Gees vir ons wil sê. Skryf dit ook asseblief op ons harte. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie welkom, dankie julle. Ons is hierdie week by les 9, 24 Februarie tot 1 Maart en natuurlik dit is nou vandag 1 Maart. En die opskrif is geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Nou ek weet nie wie van julle weet dit nie, maar hierdie gedeelte, hierdie naam word kom van Psalm 118 af vers 26. En daai presiese woorde sê daar die eerste gedeelte van Psalm 118 vers 26 het sê geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Nou die van julle wat die lesboekie het, sal sien dat in die lesboekie die opskrif geseend is hy, daai hy is hoofletter. Want dit verwys na die Messias. Dit is oor die Messias wat hier gepraat word wanneer dit sê hierso in Psalm 118 vers 26 geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Dis ook waar ons gee teksvers vir die week is Psalm 118, maar verse 22 en 23 wat lees die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oop. En hierdie selfde gedeelte het Jesus ook aangehaal toe hy gepraat het in Matteus 21 vers 42 tot 44. Ons lees daar so dit sê, Jesus sê vir hulle, het julle nooit in die skrifte gelees nie? Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Hy het van die Here gekom en is wonderbaar in ons oop. Daarom sê ek vir julle, die koninkryk van God sal van julle weggeneem en aan 'n volk gegee word wat die vrugte daarvan sal dra. En hy wat op hierdie steen val, sal verpletter word, maar elkeen op wie hy val, die sal hy vermorsel. So sien ons dan, het ons gesien in hierdie week se les, dat die boek Psalms is voorspellings of profeseë oor die lewe en die werk van Christus en dat dit besonder akkuraat is. Die onderwerpe wat in Psalm na vore gebring word, sluit die volgende in: die goddelikheid, seenskap en gehoorsaamheid van Christus, sy ywer vir God se tempel, sy identiteit as die goeie herder, sy verloning, sy lyding, die feit dat sy bene nie gebreek is nie en sy dood, as ook sy opstanding en hemelvaart en sy priester en koningskap. As jy onthou, toe Jesus opgestaan het uit die graf uit, het hy, een van die eerstes aan wie hy verskyn het, was die Emmausgangers, twee disciples van hom wat op pad was van Jerusalem na Emmaus toe. En daarso van lees ons in Lukas 24 vers 44, waar Jesus vir hulle sê, ek lees, dis Lukas 24 vers 44, en hy sê vir hulle, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het, toe ek nog by julle was, dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses, en die profete, en die psalms, vervul moet word. So Jesus wou hê dat hulle die bewyse vir sy ware identiteit in die psalms moes vind. En dit is wat die Here ook vandag vir ons wil hê, dat ons sy ware identiteit ook in die psalms sal ontdek. Want dit is in die psalms waar Jesus 'n tipologiese vervulling is waarvan die psalms praat. En reg deur die psalms, dis deur weeklag, danksegging, lofprysing en noodkreet in haar reg en geregtigheid, hoor ons Christus se gebed weer klink vir die verlossing van die wêreld. Marlena gaan vir ons Sondag se les doen. Marlena, baie dankie. Dankie, Dawie. Sondag 25 Februarie se opskrif lees die selfopofferende herder van die hemel. Die les vir ons moet kyk na Psalm 23, 28 vers 9, 80 vers 2, 78 vers 52 en 53, 79 vers 13 en ook 100 vers 3. Dit is nie te lank nie, so ek dink ek gaan hulle allemaal lees. En dan vra die les ook, hoe word die verhouding tussen God en sy volk in hierdie skrifgedeeltes uitgebeeld? So Psalm 23 is 'n baie bekende versie, of hoofstuk wat ons as kinders uit ons kop uit moes leer. So ek gaan hom gegaan lees. Psalm 23 van vers 1, Psalm van Dawid, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus, lei my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil.
Al gaan ek ook in 'n dal van doodskare wees, sal ek geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U brei 'n tafel voor my aangesig teenoor my teestanders, U maak my hoof vet met olie en my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Psalm 28 vers 9 gelees, Verlos die volk en seën u erfdeel en wees vir hulle 'n herder en dra hulle tot in ewigheid. Psalm 80 vers 2 lees, O herder van Israel, hoor tog, u wat Josef se skape gelei het, wat bo oor die gerubs troon, verskyn in ligglans. Psalm 78 vers 52 en 53 lees, Maar hy het sy volk laat wegtrek soos skape en hulle gelei soos 'n kudde in die woestyn. Ja, hy het hulle veilig gelei sodat hulle nie gevrees het nie, maar die see het hulle vyande oordek. Psalm 79 vers 13 lees, En ons, die volk en die skape van die weide, ons sal u vir ewig loof, van geslag tot geslag sal ons u lof vertel. En Psalm 100 vers 3 lees, Erken dat die Here God is, hy het ons gemaak en ons is syne, sy volk en die skape van sy weide. Let op die beeld van die Here as 'n herder en die volk as sy kudde. Hiermee beklemtoon die psalms God se leiding en volgehoue versorging van sy kinders, as ook die volk se afhanklikheid aan God wat aan hulle behoeftes voorsien. Die beeld bring die begrip tuis dat God en sy volk na aan mekaar is, aangesien herders in antieke tye saam met hulle kudde agter weivelde aangetrek het en elke skaap se welstand op die hart gedra is. Hierdie beelde wat op die herderslewe geskoei is, benadruk ook God se eienskap oor sy volk, met 'n dubbele band tussen God en mens as die bewys daarvan van die skepping en ook die verbond. Die Here wat Josef se skrede rig, soos wat die herder 'n kudde lei, sin speel moontlik op die seëning wat Jakob oor Josef uitgespreek het. Die konings van Israel is dit destyds as die volk se herders beskou. Nietemin is net die Here hierdie titel waardig, siende dat die meeste menslike konings nie hulle roeping gestand gedoen het nie. Slegs Jesus het die reg aan sy roeping as herder laat geskied, en dit is die rede waarom hy die goeie herder genoem word. Die les vir ons moet kyk na Johannes 10 vers 11 tot 15 en vra dan, wat het Jesus oor homself as die goeie herder gesê? Johannes 10 vers 11 lees, Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Maar die huurling en hy wat nie 'n herder is nie, van wie die skape nie die eiendom is nie, sien die wolf kom en laat die skape staan en vlug. En die wolf vang hulle en jaag die skape uitmekaar. En die huurling vlug omdat hy 'n huurling is en niks vir die skape omgee nie. Ek is die goeie herder en ek ken my eie en word deur my eie geken. Net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader en ek lê my lewe af vir die skape. Die egte band tussen die hemelse herder en sy kudde is te syne in die feit dat die kudde altyd weer weet wanneer die herder roep en hulle ken sy stem. Wanneer 'n aantal skaaptroppe deur mekaar wei, kan die skaapwagters van die hedendaagse Midde-Ooste steeds die troppe van mekaar skei deur bloot na hulle skape te roep. Dit gebeur omdat elke kudde al skaapwagter se stem herken en dit volg. Soms beland God se kudde op allerlei maniere in die verknorsing, wat hulle dan as 'n teken vir Here se onguns en verwerping beskou. Tog versaak die goeie herder nooit sy verlore skape nie, maar hy gaan soek na hulle. Hierdie het ons in 'n kragtige beeld van die hegte band wat God met sy volk het. Hy is bereid om vir sy kudde te sterf. 'N Skynbare teenstrydigheid ontvou. Terwyl hy van die lammers word hy die offerlam. Lees in 1 Johannes 1 vers 29, die volgende dag toe sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Jesus bevestig ook dat hy skape in ander krale het wat hy na hom toe sal roep en 'n enkele kudde sal verenig. Die les vra aan die einde van die dag, let op die beloftes wat 'n mens kan beurtval wanneer jy Jesus as jou goeie herder aanvaar het. Hoe kan ons daagliks en op 'n praktiese wyse voordeel uit daardie beloftes trek? Wel, ek sal sê, soos wat Dawie nou genoem het, is daar is soveel dinge in die Bybel wat net sin maak en wat bewys dat dit waar is. So ek meen, as dit die woord homself bewys dat hy waar is, dan kan jy glo dat die Here se beloftes vir ons nagekom sal word, dat hy ons sal red, dat hy ons nie sal los en laat sal verlore raak of in 'n gat val en of as daar 'n wolf kom weghardloop nie. Hy sal jou red, hy sal jou weer kom haal. Baie dankie.
Dankie Marlene. Dankie Marlene. Psalm 23 is nou 'n psalm wat ons soos dan gesê het as kinders geleer het, né? En ons geleer het om op te sê. Nico, het jy ietsie wat jy wil sê? Ons het Psalm 23 as kinders opgesê soos wat jy nou gesê het toe jy nou begin met Sondag se les. En ek dink die meeste van ons het dit maar gedoen, die wat in die kerk groot geword het. En ons ken nou baie goed, die Here is my herder en ek sal my ontbreek nie. Maar wat vir my nogal treffend is, is toe ek nou 'n mannetjie raak en ek begin nou self 'n pad met die Here stap en ek moet nou self deur die lewe soeg en deur die donker dieptes gaan en deur die vlaktes en deur die klowe gaan. En wanneer ek nou 'n groot man geword het en ek het Psalm 23 begin lees, het dit baie meer betekenis vir my gehad, meer betekenis begin kry as wat ek dit gesien het toe ek 'n kind was en het gememoriseer het. Toe is dit op my verstand geskryf. Maar as gevolg van my wandel met die Here en die kere wat ek geval het en hom geroep het en hy my kom haal het, beteken die woorde die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie, soveel meer vir my. En so het God dan hierdie psalm nie net in my verstand geskryf nie, maar ook op my hart geskryf. Want as ek dit sê, sê ek dit net uit my verstand uit nie, as jy verstaan wat ek bedoel, maar ek sê dit uit my hart uit. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neer lê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. En dit het soveel meer betekenis, nou dat ek die herder geleer ken het as my herder. En ek dink dis 'n baie belangrike punt, dat ons hierdie herder, ons eie persoonlike herder moet maak, om moet leer ken as ons eie persoonlike herder. Anders gaan dit maar net 'n versie wees wat ons ken. En ons weet ons God is 'n God van verhoudings en is hy begeerte dat hy sy woord op ons harte skryf, nie net in ons verstand nie, dat ons dit moet ken en moet weet nie, maar dat ons dit moet weet deur lewenservaring en hom moet ken as ons persoonlike herder. Enigiets wat iemand wil bydra voor ons na Maandag toe gaan? Ok Tina, Tina gaan vir ons Maandag en Dinsdag doen. Baie dankie Tina, ons waardeer dit. Jy moet net ontdag. Ja, so. Maandag, die leidende Messias. Hulle sê ons moet Psalm 22 lees en Psalm 118 vers 22. Dan word die vraag gevra, hoe is die Messias behandel deur diegene wat hy gekom het om te red? Nou, ek gaan hierso begin by Psalm 118 vers 22. Wat sê die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Vers 23ste sê dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in sy oë. Psalm 22 gaan oor, sy opskrifie is my God, waarom het u my verlaat? Ek gaan vir julle vers 2 lees wat sê, my God, waarom het u my verlaat? Ver van my hulp, van die woorde, van my gebrul. Julle kan gerus die hele psalm gaan lees. Dit is baie mooi, ek gaan begin met die les. Baie psalm sin speel op die leidende Messias se innerlike wroegings, spesifiek die angswekkende gevoel van kosmiese versaking wat hom eendag sou beetpak. Psalm 22 is egter 'n direkte messiaanse profesie, omdat baie van die besonderhede in hierdie psalm nie met die lewensgebeure van koning Dawid verbind kan word nie. Terwyl dit wel netjies by die gebeure van Christus se dood inpas. Jesus het ook die woorde van Psalm 22 vers 2 aan die kruis gebid. Daarso kan ons dit ook lees in Matteus 27 vers 46 waar hy sê, my God, waarom het u my verlaat? Die foltering wat die skeiding met die Vader hom besorg het, is veroorsaak deur die feit dat Jesus die ganse mensdom se sondes op hom geneem het. Al manier om die omvang van hierdie foltering te meet, is om dit aan die verrykende aard van die nabyheid tussen God en die Vader en God die Seun, hul alles oortreffende eenheid te meet. Johannes 1 vers 1 en 2. Julle kan dit ook gaan lees. Toch kon die duiselingwekkende dieptes van daardie sielsgang nie die eenheidsband tussen die Vader en die Seun verbreek nie.
Daarvoor sê ons amen, nee. In sy absolute versakenheid plaats Jesus homself onvoorwaardelik in die Vader se hande, ten spyte van die afgronde van wanhoop wat voor hom wegsak. Ellen White sê in Desires of Ages, bladsy 753, op Christus as ons plaasvervanger en verlossingssekerheid is die ganse mensdom se sonde afgeskuif. Hy is as die oortreder beskou. Sodoende kon hy ons van die veroordeling van die wet bevry. Ja, die skuld wat van al Adam se nageslagte het swaar op hom geweeg. God die Vader se toorn teen die sonde, die verskriklike openbaring van sy afkeer in die sonde, dit het die seun met afgryse vervul. Let op die dreigende dierebeelde van stormende beeste, brullende leeuws en honde wat toesak. Dit is die wreedheid en vyandigheid waarvoor Jesus in sy laaste ure te staan gekom het. Hy was daarenteen met 'n skadelose, hulpelose wurm vergelyk. Met ongelooflike akkuraatheid verwoord Psalm 22 die bitsige aanmerkings van die gepeupel en van die soldate wat looitjies oor Jesus se klere getrek het. Hulle woorde stem ooreen met Jesus se smeekgebed aan die Vader, maar met 'n spottende strekking. Min het hulle geweet dat die wurm wat hulle wou vermorsel, die hoof, die hoeksteen en derhalwe verstewigingspunt van 'n nuwe tempel sou word. Na sy opstanding uit die dode, het hierdie einste verworpe Messias die bron van verlossing vir God se volk geword. Hoewel Jesus die verwerping van die mensdom moes deurmaak, het God die Vader sy seun verheerlik deur hom die lewende hoeksteen van die Here se geestelike tempel, die kerk, te maak. Hierdie steen is God se werktuig tot verlossing van die mensdom. Enige een wat dus vir Jesus verwerp, verwerp die een wat eendag God se oordeele gaan bring. Die vraag aan die einde vra vir elke sonde wat jy ooit gepleeg het, het Jesus die straf op Golgotha gedra. Hy het dus namens jou gelei. Hoe behoort hierdie wete jou handel en wandel te beïnvloed? Anders gestel, waarom behoort sonde vir jou so afskuwelik te wees? Enige vrae of opmerkings op hierdie stukkie van maandag? Ja, baie dankie Tina. Hierdie laaste sin van die vraag aan die einde van die dag anders gestel, waarom behoort sonde vir jou so afskuwelik te wees? Nou, sonde gaan nie afskuwelik wees as ons verhard in sonde nie. Want as ons verhard in sonde, dan gaan het ons geestelike vermoë, dit gaan ook ons, dit gaan ons harte stomp maak. Soos byvoorbeeld, die eerste keer toe ek in my lewe in 'n slagpale werk, was dit vir my skokkend gewees om te sien hoe hierdie diere doodgemaak word. Maar daai slagters het hierdie diere geslag asof dit niks was nie. En hulle het niks gevoel daaroor nie. Maar almal van hulle die eerste keer toe in 'n slagpale gewerk het, het dit hulle seer gemaak. Hulle was baie sensitief gewees. En dieselfde met sonde. Dit gaan nie vir ons afskuwelik wees as ons gaan volhard in sonde nie. Daarom is dit belangrik, soos wat Ellen G. White ook voorstel, dat ons elke dag tyd spandeer rondom die gebeure van die kruisiging. En die Vader bid dat hy deur die Heilige Gees aan ons sal toon wat dit is wat Jesus daar deurgegaan het. En ek het ervaar dat dit is wanneer ons tyd by die kruis spandeer en die Here aan ons openbaar sy liefde deur die kruis vir ons en dit wat hy opgegee het, word die sonde vir my al hoe meer en meer afskuwelik. Begin ek meer en meer besef die gewig van die prys wat betaal is vir die sondes in my hart. En dit is hoekom sonde vir ons so afskuwelik moet wees. As ons moet dink die prys wat vir ons betaal is, gewilliglik, uit liefde vir ons. En soveel so dat al was ek die enigste sonder op hierdie aarde, sou die Here vir my kom sterf op die kruis. Sou hy alles vir my sou gedoen het, niks sou hy anders gedoen het as ek die enigste sonder was nie. So lief het hy my individueel. So ons moet bid en die Here vra om ons harte sag te maak, dat die sonde werklik afskuwelik vir ons sal wees. En ook deur tyd te spandeer in die woord van God, geopenbaar deur die Heilige Gees, dit wat gebeur het rondom die kruisiging van Jesus. En Filippense 2 vers 5 tot by vers 11 is vir my besonder mooi, waar het baie, baie mooi vir ons uiteenlê wat het is wat die Here daar gedoen het. En dit is ook een prachtige gedeelte om te lees as bepeinsing. Gaan kyk gerust daarna, Filippense 2 vers 5 tot by vers 11.
Nog iets wat iemand wil sê daar so, voordat Tina oorgaan na Dinsdag toe? Dankie Tina. Yes, Nico, jy wil ietsie sê? Dankie Tina. Ok, Dinsdag sê, vir ewig aan sy verbond getrou. Hulle sê ons moet Psalm 89 lees vers 27 tot 32 en dan ook verse 38 tot 46. En dan vra hulle ook ons moet Psalm 132 lees vanaf vers 10 tot 12. Ek gaan vir ons lees Psalm 89 vanaf vers 27. Hy sê, hy is dit wat aan my sal noem. U is my vader, my God en die rots van my heil. Ja, ek sal hom 'n eersgeborene maak, die hoogste onder die konings van die aarde. Vir ewig sal ek my goedertierenheid vir hom bewaar en my verbond bly vir hom vas. En ek sal sy nageslag vir ewig laat duur en sy troon soos die dae van die hemel. As sy kinders my wet verlaat en in my regte nie wandel nie, as hulle my insettinge ontheilig en my gebooie nie hou nie, ek gaan 33 ook lees, dan sal ek hulle oortredinge met die roede besoek en het pla hulle ongeregtighede. En dan vanaf vers 38 sê hy, soos die maan sal hy vir ewig vaststaan en die getuie in die hemel is getrou. Maar u het self verstoot en verag, u het toonerig geword, teen u gesalfdes, u het die verbond van die knegt tot niet gemaak, u het sy kroon ontheilig teen die grond. U het al sy mure stukken gebreek, sy vesting, 'n puinhoop gemaak, almal wat met die pad verbygaan, het hom beroof, en sy bure het hy 'n smaad geword. U het sy regterhand van sy teestanders verhef, al sy vyande bly gemaak. Ook het u die skerpte van sy swaard laat omdraai en hom nie laat standhou teen die geveg nie. U het aan hom sy glans onttrek en sy troon teen die grond neergewerp. U het die dae van sy jeug verkort, hom met skaamte oordek. En dan Psalm 32 vers 10 en 11 sê, Wys u gesalfde nie af nie, terwille van Dawid u knegt. Die Heere het aan Dawid gesweer in die waarheid, hy sal daarvan nie terugkom nie. Van die vrug van jou liggaam sal ek jou laat sit op jou troon. Die vraag wat hy vra is waarom? Ach, waaroor gaan die Davidiese verbond? Wat het dit klaarblyklik in die gevaar gestel? So die Davidiese verbond bevat Godse belofte van ewige ondersteuning vir Dawidse afstammelinge en voorspoed vir Godse volk. Die permanentie van die verbond is gegrondves in beide Godse plegtige belofte en die koningse getrouheid aan die Here. Ongelukkig was selfs die getroue koning, soos Dawid, nie altyd getrou aan die Here nie. Psalm 89 betreur die wrede werklikheid dat die glorierijke beloftes van die Davidiese beloftes skynbaar verbeur is. Is dit 'n uitgemaakte saak dat God vir Israel versaak het? Die antwoord is natuurlik 'n besliste nee. Godse toorn is weliswaar 'n teken van sy oordele. Maar dit duur nie vir ewig nie, omdat hy as 'n ewig liefdevolle God die boetvaardige sondaar vergewe. Terwyl hy nog toonerig is, is God se misnoë met sy fouterende kinders egter 'n ernstige saak. Die volk pluk dus die bitter vrug van hul ongehoorsaamheid. Besef die erns van hulle sondes. In Psalm 89 vers 39 en 47, nietemin beroep Israel hulle op die verbygaande aard van Godse toorn. Daarom vra hulle, hoe lank nog, Here? Die herniede versekering dat God getrou bly en aan sy genade sal dink, bring nuwe hoop. Vers 89 vers 48 en 51. Kortom, hoewel die volk as verbondsgenoot gefaal het,
het Godse kinders steeds die zekerheid dat hij die Heere bij zijn plan zal hou. Een ideaal wat hij verwezenlijk door die beloofde Messias, waar die vergestalting van alle gerechtigheid, als ook die verlossing van Israël, één die ganse aarde is. Met andere woorden, God zal op die oude einde zeer en vir en sy eeuwige koninkrijk sal gevestig word. Hierdie sukses is echter slechts aan Jesus toe te skryf en nie aan die volk nie. Jesus Christus is die Seun van David en die Messias. Hy word die eerstgeborene van die hele skepping genoem. Dit verwijst terug na Psalm 89 vers 27 waarin David, wat de voorloper van Christus was, Godse eerstgeborene genoem word. Daar staan, ek sal hom dan eerstgeborene maak, die hoogste van die konings van die aarde. Duidelijk het die titel eerstgeborene niks met biologie te maken nie, aangezien David sy ouers sy agste kind was. Dit is ook die geval met Jesus. Hierdie titel dui dus eerder op die speciale eer en gezag wat hy ontvang het. As koning van die ganse aarde het God vir Jesus uit die dood opgewek. Hulle vra in die einde, ons moet Kolossense 1 vers 16 lees en ook verse 20 en 22 en dan vra hulle, wat leer ons uit hierdie skrifgedeelte oor wie Jesus was en wat hy vir ons gedoen het? Watter belofte put jy self hieruit? Ek gaan gauw vir ons daar lees, net een oomlikkie. Kolossense 1 vers 16 sê, want in hom is alle dinge geskape, wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, troone sowel as heerskappye en owerhede en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Vers 20 en tot 22 sê, en dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaakt het deur die bloed van sy kruis. Ek sê deur hom, die dinge op die aarde, sowel as die dinge in die hemele, ook julle wat vroeger vervreemd was en vyandig gesind deur die bose werke, het hy nou versoen. In die liggaam van sy vlees, deur die dood, om hulle heilig en sondegebrek en onberispelik voor hom te stel. Amen. Baie dankie. Enige vraag? Hierdie gedeelte in Kolossense 1 is een baie besonderse gedeelte, maar vers 15 het baie mense laat kopkrap. In Kolossense 1 vers 15 lees, hy is die beeld van die onsienlike God. Hierso natuurlijk gepraat van Christus. Dan sê dit, die eerstgeborene van die hele skepping. Nou hierdie titel eerstgeborene kry ons ook in Johannes 3 vers 16. Waar het praat van Godse eerstgeborene. En hierdie eerstgeborene baie mense sê, okay, hier waar het sê, hy is die beeld van die onsienlike God, is nou Kolossense 1 vers 15, die eerstgeborene van die hele skepping, met ander woorde, hy is eerste geskape voor die hele skepping. En nee, dit is nie wat het sê nie. Die volgende vers verduidelik vir ons, hoekom hy dit sê. So ek gaan het lees saam met vers 16 en ook vers 17. Vers 15, hy is die beeld van die onsienlike God, die eerstgeborene van die hele skepping, want, hy genereer ek hierhoekom, in hom is alle dinge geskapen, wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, troone sowel as heerskappye en owerhede en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskapen, en dan vers 17, en hy is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge stand. Die wat Jesus genoem is die eerstgeborene, nie dat hy die eerste geskapen is nie, want Jesus is nie geskapen voordat hy vlees geword het nie. Hy is van ewigheid af, net soos wat die Vader van ewig af is. Enige vraag wat enig iemand anders in sê, dis of enig iets wat jy wil bydra? Dankie, dan gaan Johanna nou vir ons woensdag doen. Dankie Johanna. Okay, woensdag 28 februari, een ewige koning met ongeëwenaarde mag. Lesie, lees Psalm 2, Psalm 110 vers 1 tot 3, Psalm 89 vers 4,
en verse 13 tot 7, as ook Psalm 110 vers 1 en 2 en 5 en 6. Ek gaan nou nie alles lees nie, ek gaan net Psalm 110 lees. Die priester koning van David, een Psalm. Die Heere het tot my, Heere, gespreek. Sit aan my rechterhand, totdat ek die vijande maak, een voetbank vir die voete. Die magtige scepter sal die Heere uitstrek uit Sion en sê heers te midde van die vijande. Die volk sal baie gewillig wees op die dag van die krijgsmag in een heilige feestgewande uit die moederskoot van die dageraad sal vir u wees die dou van een jong manskappe. Die Heere het gesweer en dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig, volgens die orde van Melchisedek. Die Heere aan u rechterhand verbrysel konings op die dag van sy troon. Hy sal is strafgerig hou onder die nasies. Hy maak het vol dooie lichame. Hy verbrysel een hoof oor een groot land. Uit die stroom sal hy drink op die pad, daarom sal hy die hoof ophef. Grafralle, wat leer een mens uit hierdie tekstverse aangaande Christus as koning? Net die groter maak. Die uitbeelding van God as die vader van die Messias verwys terug na die Israeliete kroningsseremonie waar tydens die koning as verbondskind voor God aangeneem is. Psalm 2 vers 7 kyk vooruit op Jesus se opstanding en hemelvaart as die begin van 'n nuwe ewige verbond en op Christus se koninklike priesterskap. Die Messias sit aan God se regterhand as een van die ongeskende eer en gesag het. As een wat ongeskende eer en gesag het. Wat meer is die wisselwerking tussen die Here en my Heer. Dit wil sê tussen God en die Messias. Dit sê in vers 1. Dui op die bedoeling om hierdie Davidiese Messias figuur aan die Here self gelyk te maak. Gelyk te stel. As die een wat in vers 5 aan die regterhand sit, die Here is, is die Here inderdaad die Messias, aangesien die een in vers 1 ook aan die Here se regterhand sit. Uiteindelik sal Christus die algemene oorwinning oor sy vyande behaal. Let op die beeld waarin daar 'n voetbank van die vyand gemaak word. Dit weerspieel die gebruik onder die ou nabye Oosterse koning om hul voete op die nekke van die verslaande vyande te sit ten einde hul totale oorheersing te bewys. Toch is Christus sy eisterstaf of scepter waarna daar hier verwys word nie 'n instrument van skrik en onderdrukking nie. Die staf, soms ook stokke of kiries genoem, was 'n soort groepssimbool wat in die ou nabye ooste deur die stamleiers gedra is. Christus se scepter is die van Sion omdat hy die mense van Sion verteenwoordig. Syne simboliseer die oordeel van bo, waarmee die heerskappy van die kwaad beëindig word en wat Jesus se ongeëwenaarde koningskap aantoon. Selfs die goddelose koning kry 'n kans om tot in mekaar te kom of om tot inkeer te kom en om hulle aan die Messias te onderwerp. 'N besonderse dramatiese uitbeelding van Christus se uiterlike oorwinning verskyn in Daniël 7. Die betrokke toneel wat voor die wederkoms afspeel, volg die uitspraak wat ten gunste van die heiliges van die Allerhoogste gegee is. Daarom word Jesus se koninkryk gevestig. Aangaande die koning se
aangaande die koninkryk sê vers 27. Sy koninkryk is 'n ewige koninkryk. Danksy die kruis is hierdie beloofde koninkryk 'n uitgemaakte saak. 'n Seëning word beloof aan almal wat hul vertroue in die Messiaanse koning stel. En die volk jubel in hierdie losser se soewereine en geregverdige regering. Hoe aangenaam is die wete dat die goeie inderdaad eendag oor die kwaad sal triomfeer. Dat reg en geregtigheid sal geskied. Dat pyn en lyding vir ewig beëindig sal word. Hoe behoort hierdie waarheid van ons vandag te troos? Siende dat ons in 'n wêreld woon waarin die kwaad oënskynlik triomfeer. Dankie Johan. Ek verstaan nie so lekker. Die Here het my tot die Here gespreek. Hy sit aan my regterhand. Sorry, ek verstaan nie lekker hierdie hierdie stukkie van 110 nie. Dit is hierso waar die Vader met die Seun praat, waar hy sê die Here het aan my Here gesê. So wanneer hy sê die Here, praat hy van die Vader, het aan my Here en Dawid se Here is die Seun gesê, ek sal u vyande maak die voetbank van die voete. Dis hierdie vraag wat Jesus ook gevra het vir die Fariseërs. Hulle moet aan hom verduidelik hoekom word daar gesê my Here sê aan sy Here, hoekom word hom Here genoem alhoewel hy voor hom was en hy die wortel van Dawid is. Dis nog gepraat van die Messias. So hulle het nie verstaan dat daar gepraat word van Jesus nie, maar ons weet nou dit is van die Messias wat Jesus geword het en waarvan daar gepraat word. So die Here is die Vader het gesê aan my Here. Daar is Dawid wat hierso skryf nie. So hy sê die Vader het gesê aan my Here, dis die Seun, dis die Messias. Ek sal u vyande maak 'n voetbank van my voete. Ek hoop dit verduidelik daarop so 'n bietjie Johanna. Was dit nou? Ja, dankie. Ek verstaan nou bietjie beter. Ek was nou so bietjie dom. Ja, nee, dit is nogal 'n moeilike enetjie daai. Dit is nie so baie opvallend nie. Maar die punt van Woensdag is dit is 'n ewige koning met ongeëwenaarde mag. Met ander woorde, Jesus se koningskap, die Messias wat sou kom waarvan Psalm 110 praat. Sy oorwinning wat hy oor sy vyande sou behaal is 'n ewige oorwinning. Wat vir ons beteken dat die oorwinning wat behaal word, die oorwinning oor die sondes, die swakhede in ons lewens, die probleme in ons lewens, gaan 'n ewige oorwinning wees. Al beteken dat ons vyande ons eendag gaan doodslaan, dat ons laaste asem uitblaas, weet ons dat God se koninkryk is 'n ewige koninkryk. En Jesus het die dood oorwin en daarom weet ek in hom sal ek ook die dood oorwin en saam hierdie ewige oorwinning smaak in 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Ek kan nie vandag verstaan hoe mense hierdie lewe kan gaan sonder daardie hoop nie. Ek kan nie verstaan hoe iemand 'n ateës kan wees om te dink dat as jy doodgaan is dit net die einde nie. Wat is die doel dan van enigiets? Want die lewe is baie beslis nie sonskyn en rose die hele tyd nie, né? En wanneer ons deur hierdie moeilike dinge gaan, is dit vir ons 'n groot troos om te weet, ja Here, u verlossing is wel voor my. Dit is wel beslis. Maak nie saak wat ek nou deurgaan nie. Ek weet op die einde van die dag sal ek deel hê aan u oorwinning wat u behaal het aan die kruis. En dit moet vir ons troos gee. Nog iets wat iemand wil bydra voor ons na donderdag toe gaan? Marlena, ek dink jy doen donderdag, nee, is ek reg? Jy is reg. Ag, dankie Marlena. Ok, donderdag 29 februari, hierdie was my baie interessant toe ek het deurgegaan het, ook op julle vind dit ook so interessant. Die opskrif lees, vir ewig priester volgens die orde van Melchisedek. Die les vir ons moet kyk na Psalm 110 vers 4 tot 7 en vra dan, in watter opsig is Christus se priesterskap uniek en watter groot hoop kan ons uit Christus se hemelse priesterskap put? So, dit laat my dadelik dink aan die bekende katholieke wat mos 'n priester het by wie jy jou sondes kan konfess, wat sê hulle staan in, weet, namens Jesus hier op aarde. Wat dan natuurlik nou nie reg is nie, maar kom ons lees Psalm 110 vers 4 tot 7. Die Here het gesweer en dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek.
Deure aan die rechterkant verbrysel konings op die dag van sy troon. Hy sal 'n strafgerig hou onder die nasies. Hy maak dit vol dooie liggame. Hy verbrysel 'n hoof oor 'n groot land. Uit die stroom sal hy drink op die pad. Daarom sal hy die hoof ophef. Nou die Here skenk die Messias 'n ewigdurende koningskap. Ons kan daarvan lees in Psalm 110 vers 1 tot 3 waar dit sê die Here het tot my Die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand, totdat ek die vijande gemaak, 'n voetbank vir die voete. Die Here verseël hierdie beloftes met 'n eed. Die eed wat God hier aflê, namelijk om te hou by sy belofte van 'n volmaakte messiaanse priester, is tekenend van sy genade. Mense se sonde en openlike rebellie lok voortdurend die Here uit om sy volk te versaak, maar die eed wat hy afgelê het, is onveranderlik. Dit is 'n waarborg van sy genade, aangesien hy afsien van sy oordele indien hulle boetvaardig is. Sy belofte voeg boonop 'n nuwe element by die Davidiese verbond, deur te verklaar dat die Messiaanse koning ook 'n priester is. Neem in ag dat Israëlse konings nooit Levitiese priesters kon wees nie. Waar die skrif melding maak van konings of mense wat offers gebring het, beteken dit bloot dat hulle offers na die priesters gebring het, en dat laasgenoemde dit selfs verder behardig het. Psalm 110 wys daarop dat die Messiaanse koning anders is as Israëlse konings en anders as Israëlse konings en priesters sal wees. Christus se ewige priesterskap kom van Melchisedek, wat beide die koning van Salem, dit wil sê Jerusalem, en die priester van die Allerhoogste was. Die Ou Testament noem nêrens dat koning Dawid of enige ander Israelitiese konings ooit priesters volgens die orde van Melchisedek was nie, behalwe hierdie koningfiguur in Psalm 110. Duidelik praat Psalm 110 van 'n aparte priesterkoning in Israelse geskiedenis. Die les vra dan ons moet kyk na Hebreërs 7 vers 20 tot 28 en vra dan, dink aan enkele implikasies wat Christus se superieure priesterskap inhou. Hebreërs 7 lees dan vanaf vers 20, En vir sover dit nie sonde eedswering was nie, want hulle het sonder eedswering priesters geword, maar hy het met eedswering deur die een wat hom gesê het, deur het gesweer en dit sal hom nie berou nie. Hy is 'n priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. In sover het Jesus van 'n beter verbond borg geword. En hulle het wel priesters geword in 'n groot aantal, omdat hulle deur die dood verhinder was om aan te bly, maar hy, omdat hy vir ewig bly, besit 'n priesterskap wat nie op ander oorgaan nie. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Want so 'n hoëpriester was vir ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van sondaars is en wat hoër as die hemele geword het, wat nie elke dag nodig het soos die hoëpriesters om eers vir sy eie sondes offers te bring en dan vir die van die volk nie, want dit het hy eenmaal gedoen toe hy homself geoffer het. Want die wet stel as hoëpriesters aan mense met swakhede, maar die woord van die eedswering wat na die wet gekom het, stel die seun aan wat vir ewig volmaak is. As beide hemelkoning en messiaanse priester, troon Jesus oneindig ver bo kan die menslike priesters en konings uit, 'n feit waaruit ons hoop kan put. Christus hou by 'n meer verhewe verbond, een wat God se plegtige belofte as grondslag het, nie die beloftes van mense nie. Hy doen diens in die hemelse heiligdom. Sy priesterskap word nie deur sonde of deur dood geraak nie, soos dit in die geval met menslike priesters is, met die gevolg dat hy by magte is om vir ons in te tree voor God en om 'n ewige verlossing vir sy volk te bewerkstellig. Christus se versoeningswerk as die volmaakte en deernisvolle priester gee aan sy kinders die rotsvaste versekering dat hulle in niks minder as God se teenwoordigheid leef nie. Ek wil vir ons Hebreërs 6 vers 19 en 20 lees wat sê, en ons het dit as 'n anker van die siel wat veilig en vas is en ingaan tot binnekant die voorhangsel, waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het, hy wat volgens die orde van Melchisedek 'n hoë priester geword het vir ewig. Christus se koninklike priesterskap sal die heerskappy van die bose tot 'n einde bring, nie net in die mense se harte nie, maar ook in die wêreld. Hy sal die belofte in Psalm 2 nakom, naamlik dat elke nasie en regeerder aan die koninklike oordeel van Jesus Christus onderhewig sal wees. Jesus se wonderlike koninklike priesterskap maak geheel en al aanspraak op ons vertroue en ons gehoorsaamheid. Amen. Baie dankie Marlena. Dit is nogal baie interessant hierdie soos wat jy gesê het, waar het praat van Christus se priesterskap. En dit vergelyk word in Hebreërs met die priesterskap van die
van die priesters van die Oude Testament, wat volgens die, die Levitiese wette ingestel was. Hulle moes eers vir hulle self, soos bijvoorbeeld wanneer die hoëpriester op Yom Kippur in die Allerheiligste ingegaan het, moes hy eers ingegaan het met die bloed van 'n bul, om versoening te doen vir sy eie sondes, en daarna kon hy eers ingetree het vir die kinders van Israel. Soos het ook terecht gesê het, hierdie priesters het natuurlijk gesterf, en was daar baie priesters gewees. Maar ons weet, dat Jesus het geen sonde gedoen nie, hy is vlekkeloos. Dat hy nie eers vir sy eie sondes versoening hoef te doen, soos die priesters hoef te gedoen het nie, en dat Jesus uit die dood het opgestaan het, en dat hy tot in alle ewigheid leef, en hy ook nou vir ons intree, voor die Vader, as ons hoëpriester, as ons voorspraak. En dit is waar ons hoop ook in lê. Die feit dat hy wat versoek is in alle opsigte net soos ons, en wat medelee met ons het, want hy was een van ons. Daarom kan hy vir ons intree, en hy kan getrou wees, en hy kan sê, Vader, ek weet hoe dit voel. Vader vergewe, Vader genees. En dit is 'n groot eer en voorreg dat die Skepper God mens geword het, een van ons, nou ons broer is, en nou vir ons intree. Ek dink ons besef die groot eer wat ons toegestaan is, dat die Here 'n mens geword het, en nou voor die Vader staan en vir ons intree, tot in ewigheid nie. En sy intrede sal natuurlik vir ewig wees, in die sin dat dit bring ewige verlossing vir ons mee. Enigs wat iemand wil sê of bydra, voor ons na Vrydag toe gaan. Vraag vir bespreking, ons het 4 vrae aan die einde van die week. Die eerste vraag lees soos volg. Hoe het die Here sy onwrikbare getrouheid aan sy verbond, en dit ten spyte van die volk se troueloosheid getoon? Hoe stel dit deesdae God se sukkelende kinders gerus? So die feit dat ons sien dat die Here getrou was aan sy verbond, ten spyte van die feit dat sy kinders, dis ons, so ontrou was. Die feit dat God se trouheid nog steeds staan, hoekom is dit vir ons so'n groot troos? Hoe gee dit ons krag vandag? Wat sal julle sê? Gesaas met my. Wie wil ietsie daar noem? Ek sal sê, is net precies dit wat het sê. Die feit dat hy, dat God so'n onbrikbare getrou het, het aan sy verbond tot vandag toe, en heel waarschijnlijk tot in die toekomst. En om te weet, hy gee nie op nie, hy hou aan, daar is 'n gedeelte in Openbaring, wat ook praat van, weet hy verleng die tyd, want hy wil graag hê meer van ons moet tot bekering kom, en om te sien in die verlede, hoe God sy beloftes nagekom het, weet ek, hy kom dit ook na, hy sal ons nie, weet eens soos wat hulle sê met die herders, hy sal jou nie los as 'n wolf kom nie, hy sal jou eerder red, en sy belofte nakom. Amen. Nico, iets wat jy wil sê? Lyk nie so nie. Ja, wat my so mooi is hier, so dat, dink nou net, as God se verbond nou, totaal en al, geheel en al, staat moes gemaak het op ons getrouheid. Joch, dan sou ons al lank al verwoes gewees het. Maar, dit staan op God se beloftes. Ons ontrouheid, soos ek ook hierdie tekstversie hierby gesit het, dit is in Romeine 3 vers 3 en 4, want wat maak dit as sommige ontrou geword het? Sal hulle ontrou miskien die getrouheid van God vernietig? Vers 4 sê, nee, stellig nie. Hier is een gedeelte in Vrydagse les wat ek vir ons wil lees, as jy bietjie boontoe gaan, sê dat Jesus is God met ons, wanneer ons biddend deur verlatenheid en leiding stoei. Hy is God met ons, wanneer ons om geregtigheid en bevryding uitroep. Jesus is God met ons, wanneer ons weier om ons aan verlorenheid en wanhoop oor te gee, wanneer hy vir ons die pad na triomfantelike geloof aanwys. En dit is daai gerustigheid wat ons kan ervaar in hom. Want ons lees ook in 1 Johannes 1 vers 9, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Nog eens wat iemand wil bysê by vraag 1, voor ons na vraag 2 toe gaan. Vraag 2 lees, let op Christus se unieke en beter priesterskap volgens die orde van Melchisedek. Hoe versterk dit die verlossingssekerheid wat kinders van die Here het? Nou weer eens wil ek vir ons 'n stukkie lees hierso
in die vrijdagse les te sê, vir ons het hy die eeuwige priester en koning geword, waardoor hy ons red van die eeuwige verdoemenis wat sonde bring. In en deur Christus, die volmaakte Davidiese koning, word al Godse plechtige verlossingsbeloftes bewaarheid. En daardie beloftes is eeuwige beloftes, soos wat die priesterskap en die orde, die koningskap en priesterskap volgens die orde van Melchisedek is. So hoe versterk dit die verlossingssekerheid wat kinders van die Here het? Hoe kan ons daardoor verseker wees van ons verlossing? Wie wil ietsie daar so noem? Kom ons gaan dan na vraag 3 toe. Die evangelies toon dat baie van Psalmse Messiaanse, Die evangelies toon dat baie van die Psalmse Messiaanse beloftes deur Jesus Christus vervul is. En net so terloos wil ek noem daar so dat net in die Psalms is daar oor die 50 verwysings na wat Jesus sou kom doen, sy werk en sy bediening vir ons. In die Bybel is dit by die 400 profesie wat gepraat het oor wat Jesus sou kom doen, het waar hy sou gebore word, ensovoorts, ensovoorts. Nou vraag dit verder hierso, hoe toon dit dat die woord van God waar is? Wel, baie duidelik, die Heer het gesê, ek het voor die tyd gesê, dat jy kan glo wanneer het gebeur, dat ek is wie ek is. En aan die volgende ene, vele invloede wil ons vertroue in die Bybel afbreek. Waarom behoort ons daar die invloede telkens teen te staan? En nou wil ek jy ons bedink aan wat in die skole aan die kinders verkoop word. Vir baie jare nou al, selfs toe ek een kind was, was daar gepraat gewees van die miljoene jare wat die aarde gevat het om tot stand te kom. En nie die skepping nie. Nou vele invloede, soos dit ook, wil ons vertroue en ons kinders se vertroue in die Bybel afbreek. En nou deesdae in die skole, is daar nie meer een seun en een dochter in die. Vir die dochters mag daar nie dochters genoem word nie, vir die seuns mag die seuns genoem word nie, en hulle kan nou maar kies, as hulle nie een seun of een dochter wil wees, die kan hulle iets anders wees, en dis mis nou loodrecht in die Bybel. Waarom behoort ons daar die invloede telkens tee te staan? Gesels met ons, asseblief. Dit is toch wel een baie moeilike onderwerp, daarby ek denk, ek het ook al gesels daar oor, op een vorige studie, want hulle druk dit so in ons keelgatte af, as ek dit so kan stel, en dit is half moeilik, want oral waar jy kyk, is dit. En dit is moeilik om het te weerstaan, en dit teë te staan, want weer eens, as jy opkyk, dan is het daar, as jy kant toe kyk, dan praat iemand daar oor, as jy ander kant toe kyk, draai hierdie in jou oor reed, maar ek glo, jy weet, as jou geloof in die Here sterk genoeg is, as jy dageliks bid om wandel, as jy hard genoeg, nie sy hard genoeg bid nie, maar as jy hard genoeg bid in jou verhouding, en jou vertroue op hom plaas, sal hy jou sterk hou om dit te verdoof, as ek het so kan stel, en om jou nie meer te steer daaraan nie. Dis baie moeilik, want soos ek sê, dis oral, as jy video's kyk, is dit daar, maar dit raak makkeliker met tyd. Dankie Marlena, die groot ding is, dat die aanslag op ons kinders, om vertroue in die Bybel te verloor, is baie, is een baie harde slag wat hulle ontvang. Deur sociale media, die school, ander invloede, voorbeelde van mense na wie hulle moet opkyk. Hierdie vraag wat hulle vraag, waarom behoort ons daar die invloede telkens teë te staan? Hoe staan die mense teë? Staan die mense teë deur dit te ignoreer? Dit te probeer vermy? As ons dit gaan ignoreer, as ons dit gaan vermy, gaan dit opbou om vir ons kinders ingeprint te word? Nee, definitief nie. Dit gaan hulle net meer vryheid gee om die kinders in te voer wat hulle wil invoer, alles wat hier in die Bybel is. Wat ek hier kan verstaan nie, is, dit is die minderheid van die wereldse samenleving wat in daardie nonsens glo. Toch is die meerderheid stil, al word ons kinders aangevat. Is die meerderheid van die mense stil daaroor? Is die kinders van God nie in rep en roer in die strate? Laat die wereld tot stilstand kom nie, want ons kinders word aangeraak. Maar het wil my voorkom dat die mens is so verdoof, dat al word ons kinders aangevat, dat ons nie eens wil iets doen rondom hierdie saak nie. Wil ons dit nie teë staan nie. Want om die ding teë te staan, is om het nie toe te laat om aan te hou nie.
iets wat iemand wil sê omtrent dit? Hoor julle die ernst van dit wat ek probeer sê? Enig iemand? Mag ek maar weer iets sê? Jy mag. Dis nou, jy het een bietjie verder gedink as wat ek nou gedink het, as jy praat van dit beïnvloed ons kinders. Jy weet, dit is ook een moeilike besluit, vooral vir bijvoorbeeld een mens soos my en Dewald wat pas getrouwd is en graag een familie wil begin, maar hierdie dinge is so blootgestel. En soos jy nou sê, dis hier die minderheid, maar toch, voel het toch dit oral is. Jy weet, hoe gaan my kinders beïnvloed word dier dit? Daar is nou ook een video wat rondgaan van waar hulle hierdie goed in Suid-Afrika in die skole wil begin toepas. Hulle noem maar die Bella something bill of iets. En mense wat daarom beklei daarteen, so daar is daarom iets goeds wat gebeur. Daar is mense wat teen dit woud en wat, jy weet, natuurlijk staan en sê, nee, ons is een godvreesende land, hoe kan julle hierdie goed toelaat, en. Maar ja, dis iets waarin ek ook gedink het, is, jy weet, mense wat toch oorweeg om kinders te kry, sulke type dinge, kan hulle op die einde van die dag laat besluit, weet jy nie, ek wil nie my kind in die wereld plaas, as hierdie dinge gaan gebeur nie, en dit gaan net erger raak, as ons nie beklei daarteen nie. Ja, wie jy, die mense kon altyd hulle kinders na homeschooling toegestuur het, nou word die homeschooling ook ingeperk. Ek dink hierdie is die tyd, hierdie is die waarskuwing waar die Here vir ons laat wys dat hierdie is die tyd wat ons uit die stede uit moet kom. Hierdie is die tyd wat ons moet wegkom van die stede af en van die dorpe en die goeders af. En ja, ek dink ons is amper te laat, maar soos wat Jerusalem omsingel was, so word ons nou omsingel, ons gesinne, ons geloof word nou omsingel. En daar is een kans dat hulle dit gaan terugtrek, hulle teruggetrek toe Jerusalem sou inval, en dit was een teken gewees vir die kinders van God om uit te beweeg uit Jerusalem uit. So ek weet nie of daar ook een soortgelijke ding gaan gebeur hierdie keer nie. En het hulle al klaar, is het nou die tweede keer wat hulle aanslag op ons voer. Want soos wat ek sê, ja daar is mense wat nou, soos die dame waar hy video gemaakt het, daar is mense wat in opstand kom, maar het is so min. Dit is nie eens 10% van die ouers wat opstaan teen hierdie ding nie, wat een bohaai daar oor opskoop nie. En dit is nogal vir my, dit laat my baie worry, dit is my kommerwekkend. En ons moet bid vir ons kinders, en ons moet bid dat ons kan staan, en hierdie dinge kan teenstaan. Al beteken het, ons word voor gelag, of ons word nou gecancel, of ons word selfs die boete aangeslaan, of in die tronk gegooi. Ons is veronderstel om te staan vir die waarheid, wanneer hulle ons kinders hierdie heidense gemors wil indoktrineer, wat die sondes van Sodom en Gomorra is. Dis so waar, Jesus het gesê, die laaste dae sal wees, soos in die tyd van Sodom en Gomorra, nie? Nog iets wat iemand wil sê, of kan ons beweeg na vraag 4 toe? Goed dan, vraag 4. Aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde. Dis nou Jesus wat hier aangehaal word, Matteus 28 vers 18. Dan vraag hulle so, watter groot troos kan ons uit hierdie woorde van Jesus put? Hoe pas een mens hierdie belofte in jou dagelikse handel en wandel toe? Nou ek wil weer vir ons een stukje lees hier by vrijdag, hierdie vraag wat vraag, watter troos kan ons uit hierdie woorde put van Jesus? En wat is hierdie woorde van Jesus? Dat hy mag gegee is, alle mag, in die hemel en op aarde. En ek wil graag hierdie aanhaling uit die koning van die eeuwe uitlees. Dit is my rarig besonders, luister mooi hoe hy dit lees. Plaas 24 en 25 lees so. Deur sy menswees raak Christus die mensdom aan, en deur sy goddelikheid reik hy tot by die hemelse troonkamer. Omdat hy die seun van die mens geword het, het ons nou sy voorbeeld van gehoorsaamheid, en omdat hy die seun van God is, het ons die krag om te gehoorsaam. Dit was Christus wat uit die brandende bos op hoor het met Moses gepraat en gesê het, ek is wat ek is. So moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is, het my na julle gestuur is, Exodus 3 vers 14. Dit was die versekering van Israëlse beloofde verlossing. Met sy eerste koms in die vorm van een mens, verklaar hy inderdaad self, ek is, ja, die kind van Bethlehem, die beskeie verlosser, is God geopenbaar in die vlees, soos ons lees in 1 Timoteus 3 vers 16. Aan ons sê hy, ek is die goeie herder, ek is die lewende brood, en ek is die weg, die waarheid en die lewe. Jesus het ook gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Amal, sy woorde aan ons is, ek is die versekering van elke belofte. Ek is, wees nie bevrees nie.
Is dit nie prachtig nie? Hier die belofte van die Here, moet nie bevrees wees nie, want hy is die groot ek is. Alle mag as aan hom gegee. En daai mag gee hy ook aan ons. Ek lees graag vir ons Spreuke 14 vers 26 en 27. In die vrees van die Here lê 'n sterk sekerheid. Ook vir die kinders van 'n sodanige sal daar 'n toevlug wees. Die vrees van die Here is 'n fontein van die lewe om van die strikke van die dood af te wyk. Iets wat iemand wil bydra voor ons afsluit met gebed. Net alles capital letter, amen. Huh? Excuus Marina, hoe het jy nou gesê? Alles hoofletters, amen, A-M-E-N. O, ja, ja, dis 'n pragtige aanhaling daai. Baie dankie julle dat julle saam met ons kom luister het na die les. Ja, Johanna, praat met ons. As ek nou 'n stupid vraag, ek weet nie. Maar ek sit nou maar net en dink daaraan. Jy mag nie doodslaan nie staan of doodmaak nie, staan in die Bybel, nê? Ja. Dis reg. Yes. Nou, hoekom as een van die belangrike dinge is jy mag nie doodmaak nie? Maar met die koms van die Here gaan die Here so baie mense doodmaak. Hoekom doen hy daai een sonde wat ons nie mag doen nie? Hoekom gaan die wêreld, ek verstaan daai mense wat sonde gedoen het en hulle self nie vir die Here wil oorgee nie, moet nou brand in. Maar dit maak nie vir my sin dat ons gekeer word om nie dood te maak nie, maar die Here gaan die mense doodmaak. Ek hoop jy verstaan wat ek probeer sê. Ja, die gebod sê jy mag nie doodslaan nie en hierdie doodslaan beteken om moord te pleeg nie. As ek byvoorbeeld nou per ongeluk, ek doen nie iets verkeerd met die intens om enig iemand seer te maak nie, en iemand verloor hulle lewe, nie as agterloosigheid of so ietsie nie, dan is ek nie skuldig aan moord nie. Maar wanneer ek doelbewus beplan om iemand leed aan te doen en ek slaan hom dood, dan is ek skuldig aan moord. Soos byvoorbeeld, dit was nodig gewees vir die Israeliete om nasies uit te roei, om almal dood te maak, man, vrou, kind, oud en jonk. Dit was bevel van God gewees. Ons verstaan nie 100% hoekom nie, maar die Here sal het enig aan ons verduidelik, maar God is die gewer van lewe, en is Godse begeerte dat ons allemaal moet lewe. Hy sê, ek het geen behaag in die dood van die goddelose nie, bekeer jou dat jy lewe, sê hy in die Bybel. Maar as jy weg van God af beweeg jy weg van lewe af, want God is lewe. En as jy nie God wil hê nie, wil jy nie lewe hê nie. En God gaan jou gee wat jy soek. Hy gaan nie jou teen jou sin aan die lewe hou nie. So, die mense wat die dood kies, die mense wat nie vir God kies nie, kies die dood. Dit is dan wat hulle gekies het. En God gee vir hulle wat hulle voor vra, dit wat hulle gekies het. Ek hoop het maak daarop so klein bietjie sin. Ok, met alle woorde, sê nou maar, daar is nou iemand daar buite, wat sê, hy gaan my hele familie uitwis. En nou begin hy by sê een kind. Nou doen ek niks aan trend nie, hy word nie gevang nie, niks. Nou sê hy vir my, hy gaan aangaan tot hy my hele familie uitgewis het. Nou gaan hy en hy gaan maak my tweede kind dood. En daar word niks, kom niks daarvan nie. Gaan iemand kan hom in die hande kry, wat nie. En nou gaan hy en hy gaan maak een van my broers of sisters dood. En nou so gaan hy aan en hy sê vir my, ek gaan jou hele, maar nou weet ek wie sit en ek weet waar sy, en ek besluit voor hy na my hele familie uitwis, gaan ek hom eerder doodmaak. Wat beteken dit? Is ek nou een moordenaar? Want as ek hier nou iets aan kreeg gaan doen nie, gaan hy my hele familie uitwis, want hy het my nou gewys, hy het nou al hoeveel van hulle doodgemaak. Ja, jy sal skuldig wees aan moord, het sal verkeerd wees, want is jou nie geoorloof om iemand sy lewe te neem, as jy weet waar hulle is, en jy gaan nou na hulle toe, en jy gaan hulle nou uithaal nie. As jy, jou lewe in gevaar is, dis nou wat die wet sê, as jou lewe in gevaar is, of iemand sy lewe wat by jou staan, as dit nou 'n oomblik is, wat iemand julle aanval, en jou
en of daardie persoon se lewe is in gevaar. Is jy geoorloof om daardie persoon se lewe te neem as jy hulle nie kan op enige ander manier oorweldig nie? Dan is het nog steeds manslag, maar dit is nie moord nie. Maar, as jy weet wie dit is, en jy weet waar hulle is, moet jy dit vir die owerhede wat aangestel is om daarmee te werk, vir hulle sê wie dit is en waar die persoon is. As jy weet wie dit is en waar hulle is, en jy sê dit nie vir die owerhede dat hulle werk moet doen nie, en jy gaan maak die persoon dood, dit is moord. Tensy dit 'n geval is waar jy saam in 'n geval is, waar hy besig is om aan te val en jou lewe of daai ander persoon wat by jou is, se lewe is in gevaar, dan mag jy optree. Natuurlik baie wette wat daaraan verbonde is. Jy moet eers probeer om die persoon af te skrik en al daai goed wat die wette vandag maar heel wat snaaks is, want jy mag glo iemand wat in jou huis ingebreek het niks aan hom doen voordat hy jou nie seermaak nie, wat ek nie kan verstaan nie, maar nou ja, ons landse wet is ook maar nie van die beste nie. Maar ja, Johanna, dit is die beste wat ek jou daar kan antwoord. As jy weet waar hy is, dan moet jy dit in die owerhede se hande oorlê, want as jy nie geoorloof, jy is aangestel om dit te doen nie. Maar as dit 'n geval is waar jou lewe net daar in gevaar is of iemand by jou, dan mag jy hulle lewe neem ter beskerming, selfverdediging vir julle, as dit daarop neerkom. Enigiemand anders wat staan nou beter, dankie. Ja, enigiemand anders wat julle siening daarby wil sit. Lena? Maar kan ook bietjie gaan lees, ek kan nie presies sê waar nie, maar Leviticus, dink ek, waar baie van hierdie dinge verduidelik word, verduidelik ook in situasies, sulke tipe situasies, hoe dit hanteer moet word, dit is nou die wet wat God aan Moses gegee het, wat hy ook die boeke van geskryf het, as ek reg is, help my reg as ek verkeerd is. Ja, jy is reg, Marlena, dit is so. Byvoorbeeld, dit sê, as iemand in jou huis inbreek om jy leed aan te doen, jy slaan hom dood, is sy bloed nie op jou hande nie. Dit sê ook, as jy iemand per ongeluk doodslaan, per ongeluk sy lewe neem, is jy nie skuldig, sy bloed is nie op jou hande nie, maar jy moet vergoeding gee aan sy familie. Adrie? Is interessant dat Johanna dit nou noem, want ek is besig om 'n storie te kyk van mans wat hulle eie kinders gekraag en kom ander vrouens gekraag, en dan is daar 'n spesifieke vrou wat soort van wraak neem. En sy maak van hulle, nie allemaal nie, maar van hulle maak sy dood. Partykeer dan hou sy op om hulle dood te maak en sy gee hulle oor aan die gereg. Maar dit is nogal interessant dat Johanna die vrou genoem het. Ja, dit is altyd die beste om so 'n persoon oor te gee aan die gereg. En as 'n mens dit nie doen nie, is jy skuldig daarvan, daaraan wat daai persoon gedoen het, as jy hulle nie oorgee aan die gereg nie. Aan die authorities vertel nie, ja. Nog iemand? Ok, kom ons sluit ons oor, ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat ons hierdie lesie kon bespreek het en die interessante vraag wat ons kon gevra het. Dankie Hemelse Vader vir die mooi prent wat ons kon gesien het van ons verlosser, wat koning en priester is tot in ewigheid, wat die dood oorwin het. Wat ons hoop gee, al beteken dat ons lewens is in gevaar, al beteken dit, Here, ons moet sterf, weet ons verlossing is verseker in Christus, en vir daardie hoop en daardie versekering sê ons vir u baie dankie. Help ons, Here, asseblief, dat ons oog gerig sal hou op Christus, ons verlosser en ons Here. Dankie vir die Sabbatdag, Heer, mag ons elkeen geseënde Sabbat hê en 'n seën wees vir ander. Ek bid dit in Jesus se naam, Amen.